8 jaar het verbygevlieg en ek moet bieg. Dit was 8 van die beste jare van my lewe. Hier het my laerskoolloopbaan begin en nou, as ek oor al die geleenthede besin, is ek innig dankbaar. Vir elke geleentheid, elke onderwyser, elke vriend, elke rolmodel wat my lewenspad gekruis het en my rigtingswyser was. Dankie dat ek kon weet, hier is ek nie net 'n nommer nie, maar hier het ek perfek soos 'n legkaartstukkie ingepas. By Laerskool Magalieskruin is ek met waardes en vaardighede toegerus. Dit het my gevorm tot die jong mens wie ek vandag is. Van Bokster dogtertjie tot nou. Soveel mooi herinneringe om te onthou. Hulle sê mos, dis nie die groot dinge wat saak maak nie, maar die klein dinge wat tel. Met 'n blymoedige hart roep ek Gallies vaarwel. Ek sien uit na nuwe geleenthede wat op die horison wink, na 'n toekoms in die hoërskool wat blink. Hier het ek geleer om ander te dien, om sag na mekaar te kyk en die mooi in die lewe raak te sien. Onderwysers het soms my rigting bepaal. Juis danksy hul insette kon ek my sukses behaal. Ek wonder, het ek aan ander se verwagtinge voldoen? Sal ek my laerskoolwaardes met my hoërskool kan versoen? Verseker sal ek daarop kan voortbou. Laerskool Magalieskruin, alles te danke aan jou. Ek weet nou ek is en was genoeg. Laerskool Magalieskruin, jy is genoeg. Dankie vir alles wat jy in my lewe inkom ploeg. Dit was as dit ware meer as genoeg. Nou is dit tyd om aan te beweeg, die toekoms in. Eenmaal 'n gallie, altyd 'n gallie, maar aanbeweeg maak nou net sin. Ek het nou my laerskoolloopbaan voltooi. Hierdie hoofstuk word nou afgesluit. Ek stap die wêreld in met 'n hart vol geloof dat niemand my galliewaardes en boustene ooit sal uitdoof. Dankie, Gallies.